Okay, Nuwe Verbond het 'n nuwe priesterorde. Ons ken dit. Die ou priesterorde was Aaron. Die nuwe priesterorde is Melchisedek. Die ou priester was Kajafas, was die laaste hoëpriester. Die nuwe priester, Yeshua. Nuwe wet. Die ou wet was die wet van Moses. Die nuwe wet is die wet van Yeshua. Een nuwe mens. Ons gaan van die natuurlijke mens na die geestmens. Baie belangrik. As jy dit nie beleef het nie, dan sien jy vanmorgen wonder, wat sê ons? Waarvan praat die mense? Want dan is jy nog in jou vlees. En as jou vlees gesterf het, gaan jy terug doderuit toe. Die nuwe verbond het nie vir jou deel geword nie. Jy moet een nuwe mens wees. Jy moet uit die gees gebore word. Een nuwe verbond. Die ou verbond het jou tydelik onder bewaring gehou, totdat die nuwe verbond kom. Maar die ou verbond kon jou nie red nie. Hy kon jou nie rein maak nie. Hy kon jou nie lewendig maak nie. Maar die nuwe verbond doen. Dis wat hy doen. Nuwe beloftes. Ons het nou gekyk, wat was die ou beloftes? As jy hou by al hierdie, gaan dit met jou vlees goed gaan. As jy nie hou by dit nie, gaan dit met jou vlees sleg gaan. Die nuwe verbond sit die Heilige Gees binne in die mens. Die Gees van God leef in die mens. Hy sê, weet julle nie dat jy 'n tempel van God is nie? Hoekom? Hy bly werklik in jou liggaam. Waar bly jy? In jou liggaam. Dis waar jy bly. As jy oor maak in die oggend, jy kyk in die spieël, wat sien jy? Die liggaam waarin jy bly. Jy is nie liggaam nie. Jy bly in hom. Is jy alleen daar? Nee. Die Gees van God is ook daar, binne in jou liggaam. Dis hoe kosbaar ons liggame is. Hy sê, al die sondes op hierdie aarde is vreeslik. Maar hoerery is die gevaarlikste. Hoekom? Die doen in jou liggaam, en die Gees van God is in jou liggaam. Bly weg van dit af. Die Heilige Gees is in die mens. Nummer 8. Die nuwe verbond is die verlossing van ons sonde en van die dood. Ons word verlos van ons sonde en ons word verlos van die dood. Die ou verbond het dit nie gedoen nie. Die ou verbond, as jy gehou het by hom, was daar kos in jou bakskottel. Maar jy was lewendig dood. Die nuwe verbond maak jou lewendig.